Wat kan mens prakties verwag om te ervaar of te bereik wanneer hulle die volle program voltooi? Resultaat. Resultaat. Ja. Dis een woord, resultaat. Op elke goeie negatiewe besluit wat jy neem. Jy besluit van vandag af gaan ek 3 bottels, 1 liter bottels vodka drink. Jy gaan 'n resultaat kry. Jy gaan. Eerstens gaan daar baie sport wees en jy gaan 'n paar ouens besig hou. En soos Charlie Sheen nou die dag, ek het sy dokumentêr gekyk, hy het gesê, hy het hierdie klokkie gehoor wat gesê die partytjie is oor, die toe hou hy aan. En toe het hy so 8 jaar later eers agterkom, die partytjie is al lank al oor. Hy is nog aan die go. So jy gaan in so 'n moment kom, maar dan gaan die resultaat verder gaan. Jy gaan in jou lyf dit voel en dan gaan later gaan iemand vir jou sê hart, lewer, organe, dis 'n resultaat. Hierdie is die vice versa. Begin by die punte wat ons hier innoem. Charmaine het dit so mooi saamgestel. Alles is duidelik. Volg die beeldmateriaal. Begin daai eerste stapie doen. So drink nou 1 bottel vodka minder 'n dag. As jy voorbeeld, jy het nou 3 gedoen, doen nou 2. Ja. En dan oor 'n maand net 1. En dan breek jy, jy gaan ander resultaat. Alles is resultaat. Ja. So jy kry negatiewe besluite en jy kry positiewe besluite. Of goeie besluite. So jy begin al hoe meer fokus op besluite wat 'n impak kan hê. Mense, ek het dit vanoggend ook in die preek gesê, ons gaan almal sterf. Maar wat kan jy doen soos hy belaatse manne? Hulle het tot daar gegaan. Maar wat kan jy nou gaan doen tot daai datum? Ja. En so die resultaat gaan met elke goeie reaksie is daar 'n goeie resultaat. Yes. Dit is letterlik so. As jy mos nou, ag, ons het nou oor dieete gepraat, ek weet, of oefening. As jy mos nou elke dag jou bicep in die gym gaan oefen, gaan jy met 5 kilogram op 'n dumbbell, mos nou begin. Ja. Oor 2, 3 maande gaan hierdie ding van jou, jy gaan met 'n 25 kilogrammer speel. Yes. Hierdie een gaan anders lyk. Die resultaat, en jy los hom net so. Ja. Die resultaat op jou linkerarm gaan doen dit. Yes. Dag nou, wie gaan jy dit doen? Jy gaan net gym toe, dan geoefen jy gaan jou bicep. Jy los die een. En dan so oor die jare wat stel ek jou voor in die kerk, as jy ons kom ons preek oor resultaat. Jaco trek jou hemp uit. Sien jy hierdie een arm staan hier so, en dan is die ander armpie hier. Preek klaar. Ja. Dit wat jy aan werk, dis jou resultaat. Yes. Dis presies wat hieruit gaan gebeur. Jy gaan gemotiveer voel, jy gaan reg voel, hier's punte ter bespreking. Weer eens, wat is jou oortuiginge? Wat, jy maak jou filing system skoon. Dalk het jy 'n klomp goed verkeerd geleer. Ek praat nie net van verkeerde goed wat jy gedoen het nie. Daar's goed, jy het dalk 'n klomp nonsens gaan leer. Gooi van die goed weg wat jy in vryheid inkom. En gaan pak 'n ding aan. En die resultaat gaan dan, soos ek nou sê, hoe gaan die een arm lyk, hoe gaan die ander arm? Ons weet as jy daai bicep gaan oefen, gaan hy mos nou anders as die arm lyk. Die resultaat van die een wat nie werk nie, gaan anders lyk as die resultaat. Nou ons is besig om die oefening te doen en die resultaat te kry dat ons kondisie het. Yes. Mooi kondisie. So, maar ek dink ook jy moet die positiewe, jy moet positief gaan. O ja. Hierin. Want as jy positief hierin gaan, gaan jy positiewe resultate kry Honderd op die einde van die dag. Ons verstaan trauma. Ja. Ons verstaan emosionele skommelinge. Almal gaan, en elke ou se vingerprint verskil. Daar is ouens wat deur tragiese tye in die lewe gaan. Maar jy het ook jou wêreld. Elke persoon hier het 'n wêreld van trane, hartseer, skok, onredelikheid, ek was onregverdig behandel, ek het dalk mense onregverdig. So dit is die lewe. Ja. Maar dan is daar 'n tyd wat jy nou moet verskuif uit daai wêreld uit. En dan sê ek klim nou soos Petrus oor daai Bootjie. rand, nou gaan ek water loop. Dan kan jy nie op verlede gaan nie, dit op jou vraag moet ek positief. Dit is die plan. Ja. Kom ons raak ontslae van die boot in die storm. Ons kan nou nie meer 20 jaar terug daai goed uitsort nie. Kom ons kyk wat in die toekoms kan gebeur. En jy het dit mooi gesê. Storm die ding positief, optimisties en vlieg met 'n turbo positief en optimisties. Ja. Ons bid sommer vir nitros. Ja. Kry nitros. Onthou jy toe ons hier gejaag het in hierdie straat? Voortrekker. Die manne met die nitros het vir een of ander rede voorgery. Kry nitros in die ding, maar jy gaan moet om hom positief te doen, gaan jy moet oor selfbejammering. Ek kan het goed so noem. Daai goed gaan jou niks help nie. Enige Almal dink altyd is dagga, drank, mandrax en heroïen. Nee, Here ouens, ons maak onsself klaar dat ons nie eers 'n druppel alkohol gevat nie. Deur allerlei ander goed. Ja. Raak ons vervalle. Ons lig daai gewig af, ons vat 'n nuwe gewig. Jesus sê my juk is sag en my las is lig. Ja. Kom vir dit. En jy sal sommer in jou hele wêreld sien daar's 'n magtige verandering.